Goeiemôre, vriende. Ek is Dominee Johan Trollip van die AP Kerk Katoo en Kuruman. Ons gaan hierdie week 'n treinrit onderneem deur die boek Romeine en ontdek hoe groot die genade van God vir ons is. Die eerste stasie waar ons gaan stop, sy naam is die Groot Gelykmaker. Maar voordat ons daar stop, wil ek net by jou hoor, hoeveel sal jy jouself gee vir wetsonderhouding? Dalk 'n 7 uit 10, miskien dalk 'n 3 of 'n 8. Jy sien, ons voel veilig om onsself te vergelyk met die mense rondom ons. Daai uitgeslaapte besigheidsman of daai korrupte raadslid of daai kroegvlieg wat die hele tyd in die kroeg sit en drink. Daai ou wat sy vrou slaan. En dan bid ek amper soos die Fariseer: Here, dankie dat ek nie soos die tollenaar is nie. Maar nou kom ons aan by die eerste stasie, die Groot Gelykmaker. En kom ons lees saam uit Romeine 3 vers 23 en 24. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Dit is die nare waarheid. Ons het almal gesondig. Jakobus 2 vers 10 sê, as ons een gebooie oortree, dan het ons almal oortree. Matteus 5 in die bergpredikasie sê Jesus, as jy vir iemand sê jou dwaas, dan het jy moord op jou tong. As jy net vir 'n ander vrou kyk om haar te begeer in jou gedagtes, dan het jy egbreek gepleeg. En wanneer 'n mens dit hoor, dan word mens so koud. En dis asof so koue emmer water oor jou gegooi word. En dan wil jy vra, maar is daar 'n oplossing? Dit klink asof ek by 'n doodloopstraat is. Daar is nie hoop vir my nie. Maar hier is die oplossing. God stuur vir Jesus Christus na die wêreld toe. En terwyl hy hier op aarde leef, lewe hy 10 uit 10 lewe. Hy kom die wet volkome na. En nou sê Romeine 3 vers 24: ons word sonder verdienste geregverdig deur die verlossing in Jesus Christus. Weet jy wat beteken geregverdig? Onthou jy toe ons op skool was, dan het die onderwyser uit die klas uitgegaan en dan was daar 'n kind wat name op die bord moes skryf van almal wat stout was of almal wat gepraat het. Nou ons name is almal op die bord geskryf. Ons is almal sondaars. En nou kom Jesus en hy vee ons name uit en hy skryf sy naam in ons plek. En elkeen van ons kry 'n 10 uit 10. Almal van ons is vrygespreek deur die verlossing van Jesus Christus. En daarom kan ons vandag vir God dankie sê vir sy seun Jesus Christus wat in ons plek 'n 10 uit 10 lewe geleef het en die verlossing aanvaar wat daar in Christus Jesus is. Amen. Kom ons bid saam. Dankie, Vader, vir u genade. Dankie vir u liefde. Dankie vir die uitkoms wat u ons gee om ons vry te maak van die sondebande. Amen.